My wintergroentes is hierdie jaar sommer op my voorstoep. Kyk nou net hoe pragtig lyk hulle. Ek het kool geplant hier in hierdie bedding, want dit is waar daar lekker baie son is in die winter. En hoe lekker is dit om nou in te stap by jou voordeur en hierdie lieflike groentes te sien. So as julle mooi kyk, sal julle sien, hulle is baie gesond. Gewoonlik sukkel mense met luise op hulle blare en om die koppe van die kole. En hier is nou regtig net gesonde kole. Hulle lyk pragtig. Hierdie enetjie wou aanvanklik 'n bietjie luise wys, maar ons het hom toe afgespuit elke dag en meer komposekstrak op hom gegooi. Die grond is natuurlik baie goeie gesonde grond. As julle nou kyk, hierdie op die einde is 'n bietjie kleiner want die koelte is meer aan die kant met hierdie deur van die kweekhuis wat altyd oop staan. So die geheim vir my is komposekstrak 3 tot 4 keer 'n week met tye. En dan natuurlik baie goeie erobiese kompos in die grond en dan 'n deklaag. Hier is 'n lieflike deklaag aan die onderkant, lekker droë blare en daar steek nou nog die kap uit wat ek toe die plantjie klein was om hom gesit het dat die slakke hom nie moet afeet nie. So onthou daarvan dat jy ook gesonde wintergroentes kan hê deur gesonde grond te hê en dan erobiese kompos ekstrak te maak van jou erobiese kompos. Ek het video's op die kanaal van the Soil Veg and Herb Academy vir die maak van erobiese kompos en erobiese kompos ekstrak. Want hierdie plante het voeding nodig om so te lyk. En die voeding kry hulle uit die grond indien daar goeie gesonde mikroorganismes is om die minerale vir hulle aan te bied. As jy enigsins gaan gif gooi of as jy chemiese kunsmis gebruik, gaan jy nie hierdie resultate kry nie. Onthou, hierdie is nou organies en kyk ook 'n bietjie na die blare. Daar's geen bytplekke nie, daar's geen fungusse nie. Want die organismes wat die plant voed is in die grond. Kyk, daar as jy so maak, kan jy nou sien hoe vryf ek die laagie mikroorganismes af van die blare. Dis hulle wat die plant beskerm teen peste en pla op die blare. En dit kry jy as die gesonde organismes teenwoordig is in die grond. So ek wil julle bemoedig, bou daai komposhope, maak daai aerobiese kompostee, sodat jou groente ook so gesond kan wees en jy lekker kan eet aan organiese, gesonde kosse. Want ons liggame het hierdie minerale nodig. Mens kry dit nie meer in die groentes wat jy by die winkels koop nie.